Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagooggend en baie dankie vir die voorreg dat ek hierdie week saam met julle kan begin met 'n stukkie sielskos. Nou party gaan dalk nou sê amen en ander gaan dalk sê wie nie alweer nie, maar ja, ek gaan 'n klein reeksie met julle deel. En ek wil graag die volgende paar dae bietjie met julle deel oor wat is 'n vyand in ons lewe. En vandag is een ding wat ek glo almal van ons gaan sê, maar dit is inderdaad 'n vyand in ons lewe. En wat is dit? Onvergifnis. Jy het reg gehoor, dis onvergifnis. Hoekom sal ons sê, is onvergifnis 'n vyand in ons lewe? Want onvergifnis hoort nie in 'n kind van God se lewe nie, my boetie en sisse. Onvergifnis is soos bitter gal. Dit is soos gal wat opstoot hier in jou bors. Ek seker julle almal weet van swybrand. Swybrand wat sure is, wat hier in jou maag so opstoot tot hier in jou bors en dit brand en 'n mens word skoon siek daarvan. Nou dit is wat onvergifnis doen. Onvergifnis is soos hierdie bitter smaak in jou mond. En kyk, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek verstaan 100%. Dinge in die lewe gebeur wat jou so kwaad maak. Jy sukkel om te vergewe. Jy sukkel. Maar kan ek vir jou sê, die feit dat jy vergewe, beteken nie dat die persoon was reg nie. Dit beteken nie dat jy goedkeur wat die persoon doen nie. Nee. Weet jy wat doen jy? Jy maak jouself vry, my boetie en sissa. Ja, jy maak jouself vry van hierdie bitter gal wat jy in jou dra. Basies hierdie tronk waarin jy jouself bevind. Jy weet, jy bou basies 'n tronk vir jouself. Jy is die een wat gevangene is, my boetie en sissa. Nie die persoon of die situasie of omstandighede wat dit veroorsaak het nie. Nee. Daai situasies, dit beweeg aan. Dit gaan maar net aan. Omstandighede kom en omstandighede gaan. En die mense wat jou seer gemaak het, hulle weet nie eens van die seer wat jy dra nie. Hulle, as jy eendag hulle moet raakloop en vir hulle vra, maar hoekom het jy my so seer gemaak? Dan is ons van, waarvan praat jy? Ek kan nie eens onthou nie. Jy sien my boetie en sissa, dit is die ding. Ons laat toe dat hierdie onvergifnis soos 'n vyand vir ons basies gevange hou. Ja, dit hou ons gevange. En dis iets wat ek dink ons moet begin teenstaan. My boetie en sissa, as jy op 'n plek kom vandag waar jy sê, weet jy wat? Dit wat jy vir my gesê het, ek vergewe jou. En ek sê nou nie, gaan na die persoon toe en sê ek vergewe jou nie. Jy lê dit voor God se voete neer. Kyk, dit is goed as jy na die persoon toe kan gaan en sê ek vergewe jou. Maar as die omstandighede dit nie toelaat nie, of dit is nie moontlik nie, in jou hart, die gesprek wat jy met God het, om te sê, ek vergewe wat die persoon aan my gedoen het, jy gaan vry wees, my boetie en sissa. En onthou, die wraak kom ons nie toe nie. God is die een wat hierdie dinge sal uitsorteer. God sê, ek sal hierdie geveg vir jou veg. Wees jy net stil. En dis wat jy moet doen, my boetie en sissa. Kom lê hierdie onvergifnis wat jy in jou dra voor God neer. En God gaan vir jou help om hierdeur te kom. God gaan vir jou lei. God gaan weer vir jou moed gee, vir jou hoop gee, om vorentoe te kan gaan, om te kan dit wat voorlê vir jou, te kan aanpak, sonder om hierdie las van onvergifnis te dra. Ons is nie gemaak om laste te dra nie, my boetie en sissa. Ons wil vry wees, ons moet vry wees, want waar die gees van die Here is daar vryheid. Nou, hoekom laat ons toe dat onvergifnis so 'n vyand in ons lewe word? Dis tyd dat ons onsself bevry, my boetie en sissa. En ek gaan nou vir jou en vir my ook bid, want ek gaan eerlik wees, ek sukkel ook daarmee. En dis hoekom, ek kan nie net vir julle daaroor bedien nie, ek bedien dit vir myself. En ek weet, omdat ons boeties en sissas in Christus is, kan ons vir mekaar bid, kan ons mekaar dra en kan ons vir mekaar help. Of wat sê ek? Kom ek bid vir ons. Vader, ek weet daar's baie dinge in ons verlede wat al gebeur het. Daar's baie dinge wat mense vir ons sê, wat mense aan ons doen, situasies, omstandighede. Maar Vader, ek wil vandag kom en ek wil vra om asseblief ons harte aan te raak, Here. Dat ons nie meer langer hierdie las gaan dra nie, dat ons nie meer langer hierdie bagasie van onvergifnis gaan dra nie. Laat ons dit voor die voete neerlê, dat ons kan vrykom, Here, dat ons kan weet, ons gaan nie langer toelaat dat onvergifnis ons lewe oorneem nie. Ons gaan nie langer toelaat dat dit in ons pad staan om 'n lewe van oorvloed saam met U te hê nie. Asseblief, liewe Here, ek bid vir my boetie en sissa, vir my,
liewe Here, dat ons saam daaraan sal werk, saam vir mekaar sal bid, en dat ons weet, Here, dat U bloed sal ons skoon was, witter as die sneeu, in Jesus Christus naam. Amen en amen. My boetanse, sal julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en sterkte vir julle week wat voor lê. En natuurlik, as dit die Here se wil is, bring ek môre weer vir julle 'n stukkie sielskos. Tot dan, mooi bly almal, totsiens.